Deuteronomium 10. In die tyd het die Here vir my gesê: Kap vir jou twee kliptafels soos die eerstes en klim op die berg na my toe. Maak vir jou ook 'n ark van hout. En ek sal op die tafel skrywe die woorde wat op die eerste tafels was, wat jy verbrysel het, en jy moet dit in die ark sit. Toe het ek 'n ark van akasiehout gemaak en twee kliptafels soos die eerstes gekap en op die berg geklim met die twee tafels in my hand. En hy het op die tafels volgens die eerste skrif die 10 woorde geskrywe wat die Here op die dag van die vergadering by die berg uit die vuur met julle gespreek het. En die Here het dit aan my gegee. En ek het omgedraai en van die berg afgeklim en die tafels in die ark gesit wat ek gemaak het. En dit was daar, soos die Here my beveel het. En die kinders van Israel het van Beroet Bene Jakan weggetrek na Mosera toe. Daar het Aaron gesterwe en daar is hy begrawe. En sy seun Eleazar het die priesterambt in sy plek bedien. Daarvandaan het hulle weggetrek na Gidgod en van Gidgod na Jotbat, 'n land van waterstrome. In die tyd het die Here die stam van Levi afgesonder om die verbondsark van die Here te dra, om voor die aangesig van die Here in sy diens te staan en in sy naam te seën tot vandag toe. Daarom het Levi geen deel of erfenis saam met sy broers nie. Die Here is sy erfdeel, soos die Here jou God hom beloof het. Nuwe vermaning tot gehoorsaamheid. En ek het op die berg gestaan soos die vorige dae, 40 dae en 40 nagte lang, en die Here het my ook die keer verhoor. Die Here wou jou nie in die verderf stort nie. Maar die Here het vir my gesê: Staan op, gaan heen om voor die volk uit verder te trek, dat hulle kan inkom en die land in besit neem wat ek aan hulle vaders met 'n eed beloof het om aan hulle te gee. En nou Israel, wat eis die Here jou God van jou as net om die Here jou God te vrees, in al sy weë te wandel en hom lief te hê, en die Here jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel, om te hou die gebooie van die Here en sy insettinge wat ek jou vandag beveel, dat dit met jou goed kan gaan. Kyk aan die Here jou God behoort die hemel, ook die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is. Maar net aan jou vaders het die Here 'n welgevalle gehad om hulle lief te hê, en hy het julle, hulle nageslag na hulle, uit al die volke uitverkies, soos dit vandag is. Besny dan die vooruit van julle hart, en verhard julle nek nie verder nie, want die Here julle God is die God van die gode, en die Here van die Here, die grote en magtige en gedigte God, wat die persoon nie aansien en geen geskenk aanneem nie, wat reg verskaf aan die wees en die weduwee, en die vreemdeling liefhet, sodat hy hom brood en klere gee. Daarom moet julle die vreemdeling lief hê, want julle was vreemdelinge in Egipte land. Die Here jou God moet jy vrees, hom moet jy dien, en hom moet jy aanhang, en by sy naam sweer. Hy is jou lof en hy is jou God, wat hierdie groot en vreeslike dinge wat jou oog gesien het, aan jou gedoen het. 70 siele sterk het jou vaders na Egipte afgetrek. Maar nou het die Here jou God jou gemaak, soos die sterre van die hemel in menigte.